Goeiemôre, dis Sondag 19 April 2020 en ek groet jou in die wonderlike naam van Koning Jesus, ons Verlosser en Saligmaker. Dank die Here dat hy ons gespaar het, dat ons heerlik weer vanoggend kan saam kuier. Dis die 4de week van die nasionale inperking en ons is nog steeds hier. Is die Here nie vir ons goed nie? Ons dank die Here vir sy genade oor ons. Ek het 2 gedagtes wat ek by die Here ontvang het en is absoluut my voorreg om dit vanoggend met jou te deel. En ek wil met jou praat in die eerste plek oor tevredenheid, om tevrede te wees, en dan wil ons ook praat oor waardering. Tevredenheid en waardering. En daar is talle verse in die Bybel wat handel oor al twee hierdie onderwerpe. Nou om tevrede te wees met wat jy het, is vir die Here nogal 'n belangrike saak. En die Bybel kontrasteer op verskeie plekke tevredenheid teenoor gierigheid. Tevredenheid teenoor gierigheid, want gierigheid is die teenoorgestelde van tevredenheid. En wanneer ons praat oor gierigheid, verwys dit nie net na geld nie. Ons sê baie keer vir mekaar, en dan is ons net eerlik, dan sê ons, weet jy wat, ons kla so maklik. En tog, van tyd tot tyd maak ons onsself skuldig daaraan. Jy kan so maklik jouself met ander mense en dit wat hulle het vergelyk. En vir party mense kom dit al amper outomaties. Vergelyk hulle self die heel, of jy weet hulle self heeltyd met iemand anderste. En dan kan 'n mens so maklik voel dat jy het minder. Nou is daar 'n paar verse in die Bybel en ek wil dit vir jou lees. Ek gaan dit in die Afrikaans lees en in die Engels en dan gaan jy dit baie mooi verstaan. Die eerste vers wat ek wil lees is Spreuke 14 vers 30. Hoor mooi wat sê dit. Spreuke 14 vers 30. 'n rustige hart is die lewe vir die vlees, maar hartstog 'n verrotting vir die gebeente. Nou lees ek vir jou dit in die Engels en dan gaan jy dit mooi verstaan. It's healthy to be content, but envy can eat you up. En dan Spreuke 15 vers 15 tot by vers 17. Al die dae van die bedrukte is sleg, maar die vrolike van hart het gedurig deur fees. Liewer 'n bietjie in die vrees van die Here as 'n groot skat en onrus daarby. Liewer 'n bietjie in die vrees van die Here as 'n groot skat en onrus daarby. Vers 17. Liewer, hoor hierdie enetjie, liewer 'n porsie groente waar liefde by is, as 'n vetgevoerde bees en haat daarby. Die Bybel is eintlik kosbaar. Liewer 'n porsie groente waar daar liefde by is, as 'n vetgevoerde bees en haat daarby. En dan in die Engels, in dieselfde gedeelte. The poor have a hard life, but being content is as good as an endless feast. It's better to obey the Lord and have only little than to be very rich and terribly confused. A simple meal with love is better than a feast where there is hatred. Nou kom Paulus verder en hy skryf aan sy bekeerling Timoteus en hy gee vir hom die rede hoekom hy en dan so ook ons tevrede moet wees. En ek gaan vir jou dit voorlees en 1 Timoteus hoofstuk 6 vanaf vers 6 tot vers 12. Ek gaan dit een slag deurlees en dan gaan ons terugkom en dan gaan ons dit so 'n bietjie ontrafel. 1 Timoteus 6 vers 6 sê die volgende: Maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit wegdra nie. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoegd wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase en skandelike begeerlikhede wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels
En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Stryd die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. So dis 1 Timoteus 6 vanaf vers 6 tot vers 12. Nou wil ek hê ons moet so 'n bietjie dit ontrafel vers vir vers. Vers 6 praat van godsaligheid. Wat is godsaligheid? Dis ons wandel met die Here. En hy sê dit is ons grootste wins. En dit is verseker so, ons verhouding met die Here. Nou vat jy jou verhouding met die Here en jy voeg daarby 'n hart wat tevrede is. En dan het jy niks verder in hierdie lewe meer nodig nie. Wanneer ons genoeg het om ons deur die lewe te dra, dan moet ons eintlik niks meer as dit begeer nie. Mense wie se verhouding met die Here vir hulle die belangrikste is, en mense wie geleer het om vergenoeg te wees in hulle omstandighede en tevrede te wees met dit wat hulle het, is van die gelukkigste mense op aarde. Nou vergenoegdheid vloei natuurlik vanuit ons verhouding met God. En dis wat vers 6 sê. Die godsaligheid, ons wandel met die Here, en die vergenoegdheid, dat ons tevrede kan wees. Daardie twee komponente is groot wins. Dit is rykdom. Dit is al die rykdom wat jy ooit kan begeer om te wil hê. Jou wandel met God en dan 'n tevrede hart. Dit is wat vers 6 vir ons sê. Nou vers 7. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. Nou hier moet ons of ouch of eina of amen sê, maar ons moet iets sê op hierdie vers. Die onmiddellike beginsel hier is dat wat is daar wat ek en jy het, waarop ons kan aanspraak maak? Waarop kan ons aanspraak maak? Watter aandeel het ons aan ons bestaan? En die feit dat ons tot hier toe gekom het, watter aandeel het ons daarin? Is dit nie genade nie? Ja, dit is alleenlik genade. Geen mens kan armer wees as soos by geboorte nie. Want naak kom ons in hierdie wêreld en in daardie situasie is ons geensins in staat om vir onsself te sorg nie. En van daardie oomblik af sorg God vir jou en vir my. En hy gebruik ons ouers en wie ook al, en hier is ons steeds vandag. So in 'n totaal afhanklike stadium, waar ons niks vir onsself kan doen nie, kan ons net op God vertrou en hy dra ons deur en hy lei ons en hy versorg ons. Dit wat tans in die wêreld aangaan met die coronavirus, bevestig maar net dat dit God se genade is wat ons in die lewe hou. Want in 'n oomblik kan ons alles verloor. En daarom behoort niks wat ons het, behoort aan ons nie. Ons het nie beheer daaroor nie. Dit is alles net genade. Die lirieke van 'n bekende lied sê, wat ek is net genade. En wat ek het, is net geleen. En so sal ons hierdie wêreld ook verlaat. Daarom kan ons grootste prioriteit en mag ons grootste prioriteit in hierdie wêreld nooit wees om net soveel as moontlik as wat ons kan bymekaar te maak nie. En op daardie noot, as ons eerlikwaar of eerlik met mekaar kan wees vanoggend, ons het al so gewoond geraak aan besittings en so gewoond geraak aan meer en beter en die nuutste. Alles om die lewe net meer gemaklik te maak, tot so 'n punt dat ons amper glo dat ons met baie van die dinge nie sonder dit oor die weg kan kom nie. Kom ek noem vir jou 'n moderne voorbeeld. Kom ons vat 'n selfoon. Jy het skaars die nuutste selfoon in jou hand, dan kan jy nie wag dat die kontrak verstryk en sodat jy kan opgradeer na die volgende model toe.
En nou kan jy dalk my sê, ja maar Pieter, jy moet daarom nou net onthou, of jy moet al die features van die nuwe foon moet jy daarom in berekening bring. Weet jy wat? Dis presies die bemarkingstegniek wat hulle gebruik. En dan op die einde van die dag, as ons eerlikwaar net vir mekaar kan vra, hoeveel van daardie features gebruik ons werklik? En eintlik kan die mens met baie minder oor die weg kom. Toe ek jare gelede by 'n meubelmaatskappy gewerk het my area bestuurder, ons was eendag in 'n gesprek en hy het vir my iets gesê wat ek tot vandag toe onthou en wat ek seker my hele lewe lank sal onthou. En hy het my gesê, Pieter, jy moet een ding weet, hoe meer jy het, meer in die besittings of geld of wat ook al, hoe meer jy het, hoe meer het jou. En dis baie waar. So naak het ons in hierdie wêreld ingekom en so sal ons niks uit hierdie wêreld wegdra nie. En ek dink, miskien in hierdie week wat kom, wil ek jou aanmoedig om so bietjie oor hierdie vers verder te pyns. Nou kom ons by vers 8. En hy sê die volgende, hy sê, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Voedsel en klere. Dit sluit natuurlik 'n blyplek in, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Ek wil vir jou sê, hierdie kan ek nie Engels gebruik. Hierdie is 'n mindset. Dis 'n ingesteldheid en dis eintlik 'n baie moeilike ingesteldheid. En vir baie mense is dit eintlik amper onaanvaarbaar. Selfs in geestelike kringe, diegene wat welvaart prediking promoveer. Jy weet, as jy kind van die Here is net die beste en net die grootste en net die duurste aanvaarbaar en jy moet niks minder aanvaar nie. Nou, ek wil nie op dit ingaan nie, maar in hierdie konteks ek verskil daarvan. Die Here behoort vir jou en vir my genoeg te wees. Hy sê dit in sy woord, my genade is vir julle genoeg. Paulus was vergenoeg, omdat hy die lewe vanuit God se perspektief het hy die lewe gesien. En hy was totaal gefokus op dit wat hy moes doen, eerder as op dit wat hy gedink het hy nodig het. Paulus se prioriteite was in orde gewees, en hy was dankbaar teenoor die Here vir alles wat hy gehad het. In oorvloed, of in gebrek, in goeie tye, of in slegte tye, het hy sy krag by die Here geput. En dis die punt wat die Bybel vir ons maak. Leer vir ons in Lukas hoofstuk 12. Kwel julle nie oor julle lewe wat julle sal eet, of wat julle sal aantrek nie. Maar soek eers die koninkryk van God, en hy sal vir julle sorg. En dis sommer my eie vrye vertaling. Maar dit praat van dat ons prioriteit in orde moet wees. Eers God, en dan die res. En eintlik is dit dan heel eenvoudig. Ons wandel met die Here, kos en klere, in 'n blyplek, en dan ons niks meer as dit nodig nie. Dit praat van tevredenheid. Praat van om tevrede te wees met wat jy het. So kos en klere. Weet jy wat? Almal van ons as Houtkruis familie, en miskien jy wat na hierdie boodskap luister, almal van ons het eintlik baie meer as net kos en klere. En ek sal nou weer ietsie hieroor sê. Vers 9 en 10, kan nou maar weer gaan lees, maar dit praat van die gevare en die strikke wat daar is as jou hoofmotief in hierdie lewe gierigheid is. Dis waarvan vers 9 en 10 praat. En die Bybel praat op 'n ander plek, hy sê niemand kan twee here dien nie. Kom ek lees vir jou Matteus 6 vers 24. Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Die Bybel is baie duidelik hieroor. En dan natuurlik vers 11 en vers 12, is ons laaste twee verse in hierdie stukkie wat ons gelees het, maar dit is selfverduideliking. Ek gaan dit weer vir jou lees. 1 Timoteus 6 vers 11 en vers 12. Maar jy, en jy kan eintlik jou naam daar insit, man van God, vlug van hierdie dinge af weg. Dit wat hy nou net van gepraat het, die gierigheid, as jou hoofmotief net gierigheid sou wees. Vlug van dit af weg en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. En dan sê hy, stryd die goeie stryd,
van die geloof. Is alles die regte prioriteite. Gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. So die vraag is, wat ag God dan belangrik? Wel in die eerste plek ons verhouding met hom, en dan tweedens om 'n tevrede hart te hê, om tevrede te wees met dit wat ons het. En as ons dit het, ons wandel met die Here en ons is tevrede, dan het ons groot wins in hierdie lewe. Nou kom ek by die tweede gedeelte wat ek met jou wil deel en ons wil praat oor waardering. Waardering. En weet jy wat, dit is so jammer dat ons partykeer eers iets moet verloor voordat ons dit regtig waardeer. En dit behoort nie so te wees nie. Ongelukkig is dit baie keer die waarheid. Waardering is seker een van die mooiste menslike eienskappe. Waardering spreek van dankbaarheid. Waardering spreek van tevredenheid. Waardering vat dit alles saam. Ek het vroeër gesê, ons het soveel besittings, ons het so gewoond geraak om soveel dinge te hê. En die gevaar hierin is dat ons baie maklik kan dink, maar dit kom ons toe. Dis die gevaar van baie besittings. Mense sal redeneer en sê, ja maar, ek werk hard vir my geld, en ek kan koop daarmee wat ek wil. My swaar verdiende geldjies is myne, en ek kan koop wat ek wil. Ek wil vir jou sê, om 'n vaste werk te hê, en 'n vaste inkomste in die lewe waarin ons lewe, die dag waarin ons lewe, is absolute voorreg uit God se hand uit. Hoe oulik ek of jy is, of wat ook al ons vermoë is, alles kom van God af. Ons gesondheid om te kan werk, ons kundigheid om goed te kan doen en bevorder te kan word, alles kom van die Here af. En weer eens wil ek vir jou sê, kyk hoe vinnig kan ons dit verloor. En eintlik leer ons waardevolle lesse uit hierdie viruspandemie uit. Een daarvan moet wees dat ons alles wat ons het werklik opreg moet waardeer. En waardering kom nie van self nie. Waardering is 'n besluit wat jy maak. En weet jy wat? Waardering kan afneem. Kom ek noem vir jou 'n voorbeeld. Wanneer jy die voorreg het om byvoorbeeld 'n nuwe kar te koop, daai eerste ruk, almal wat in jou kar inklim, moet eers hulle voete afvee. En jy was daai kar omtrent elke tweede dag en as daar net 'n duim afdruk op die verf is of wat ook al, dan jy 'n lappie en dit word afgevee. En jy's heilig oor daardie kar en jy waardeer dit. Maar net so rukkie later dan staan die kar in die son en dit lyk behoorlik of die water by jou huis opgedroog het, so lank laas het jy die kar gewas. Waardering kan afneem. En ongelukkig gebeur dit ook in huwelike, waar mense se waardering vir mekaar afneem. Dis hoekom paartjies, of een van die redes hoekom paartjies skei. Ek wil vir jou sê, waardering is 'n leefstyl ingesteldheid. 'n leefstyl ingesteldheid. Hoe bewys ek my waardering? Nou ja, julle vra weer 'n interessante vraag vanoggend. Die manier hoe ons iets behandel of met iets werk, die manier hoe ons dit doen, sal bewys of ons waardering het vir dit. Kom ek noem vir jou 'n ander voorbeeld. Manne, veronderstel jy het 'n goeie vriend, 'n suksesvolle besigheidsman en jy hoor dit gaan goed in sy besigheid en hy maak met jou 'n afspraak vir 'n koppie koffie en julle sit in 'n restaurant en hy kom en hy sê vir jou, jong, ons is nou so goeie vriende, ek wil vir jou 'n bedrag gee en jy moet dit net aanvaar, dis joune, jy kan dan nie maak wat jy wil, ek wil vir jou 10 miljoen rand gee. Sjoe, hoe sal jou waardering teenoor daardie persoon wees? Hoe sal jy teenoor hom optree? Nie net vir daardie oomblik nie, maar seker vir die res van jou lewe. Weet jy wat? Dis eintlik presies hoe jy jou vrou moet waardeer en hoe jy teenoor haar moet optree. Jy sal hierdie vriend vir jou vir ewig dankbaar wees. En so moet jy jou vrou
so moet jy teenoor haar optree. So moet daar 'n dankbaarheid in jou hart wees vir jou vrou, want sy is eintlik baie meer werd as 10 miljoen rand. Spreuke 18 vers 22 sê die volgende: A man's greatest treasure is his wife. She is a gift from the Lord. It's 'n pragtige vers. Spreuke 18:22. A man's greatest treasure is his wife. She is a gift from the Lord. En dit geld natuurlik andersom. Waardering vir jou eggenoot, want hy of sy deel hulle hele lewe met jou. Dan moet maar waardering wees. En dan vir ons kinders, Psalm 127 vers 3. Hy sê, children are a blessing and a gift from the Lord. En dit is so. Kinders is geskenke van die Here. Ons as ouers moet hulle lief hê, ons moet tyd met hulle spandeer, ons moet hulle help om in die Here te groei. En nou met die lockdown, waar ons almal 'n bietjie meer tyd het, het Lizet so 'n bietjie deur ons ou familiefoto's, familiealbums geblaai, na die foto's gekyk. En natuurlik die baba foto's van jou kinders is die mooiste. Jy wil hulle letterlik opvreet van liefde en insluk. En hoe groter hulle word, dan as jy later spyt jy het nie. Ek grap sommer. Maar kinders is kosbare geskenke van die Here aan ouers. Dan is daar 'n ander vorm van waardering. Dit is waardering vir medegelowiges. Om in 'n plaaslike kerkfamilie te behoort is regtig ook 'n groot voorreg. En hoe mis ons nie mekaar op hierdie stadium, die samesyn, ons mis dit. Maar wanneer jy in 'n kerkfamilie behoort, is daar waardering vir die ander persoon, want jy weet, ander mense bid vir jou, en ons kan mekaar se laste dra. 1 Tessalonisense 1 vers 2 tot vers 4. We thank God for you always. We thank God for you, and always mention you in our prayers. We thank God for you. Praat van waardering. We mention you in our prayers each time we pray. We tell God our Father about your faith and loving work and about your firm hope in our Lord Jesus Christ. My dear friends, God loves you, and we know He has chosen you to be His people. Waardering vir jou medegelowiges. Die mees eenvoudigste manier om waardering uit te spreek of om waardering te wys is om dankie te sê. So eenvoudig, tog so belangrik om dankie te sê. En ons het soveel rede om voordankbaar te wees. Onthou 1 Timoteus 6 vers 8, die gedeelte wat ons hanteer het, praat van as ons voedsel en klere het, behoort ons daarmee vergenoeg te wees. En eintlik, ek het gesê, ons het veel meer as dit. En ons het veel meer as dit. Kan ons 'n nuwe waardering kry vir alles wat God vir ons doen? Elkeen van ons hier in Houtkruis familie, jy wat na my luister, elkeen van ons het 'n blyplekkie, ons het warm water, ons het spoel toilette. Dink maar aan die mense wat nou op straat lewe. Veral in hierdie tyd van inperking. Ons beleef dit as moeilik en ons sê dis 'n moeilike tyd en dis ongemaklik, maar weet jy wat? Ons bly in 'n huis, ons slaap warm in die aand. Ons het 'n televisie waarna ons kan kyk. Ons het 'n selfoon, ons kan kommunikeer met mekaar. Baie van die mense op straat het nie sulke voorregte nie. Mag ons waardering teenoor die Here, mag dit groei. Ons het inkopiesentrums, ons het volstasies, ons het 'n motorvoertuig, daar's hospitale, daar's skole, universiteite. So kan ons die lys opmaak en opnoem. Soveel dinge waarvoor ons kan dankbaar wees, soveel dinge wat ons teenoor wat ons waardering kan uitspreek. Is die Here nie goed vir ons nie? Dank die Here, hy is goed vir ons. En ek wil vir jou sê, ons klaar regtig partykeer nie met 'n witbrood onder die arm nie, ons slaap met 'n bakkery onder die arm. En die Here praat maar net met my oor hierdie sake, met my eerstens, en so met jou vanoggend. Daar moet net weer 'n nuwe waardering in ons hart kom. Wanneer ons voel, ons het min. Partykeer voel dit so. Dan wil ek vir jou sê, jy moet weet, daar's duisende ander mense wat minder as min het. En dit is so. En daarom moet ek en jy ons waardering ook uitleef. En ons moet goed doen aan ander mense.
En net so graag soos ons na ons eie belange omsien, so moet ons harte sag wees vir die behoefte wat ander mense het, en ons moet help waar ons kan help. Skielik in hierdie tyd besef ek persoonlik hoeveel dinge daar is waaroor ek kan dankbaar wees, hoeveel dinge daar in my lewe is wat ek meer behoort te waardeer. 'n Mens dink oor hierdie dinge. Mag die Here ons help dat ons harte sag word vir mense, dat ons harte 'n hart kweek wat opreg omgee en opreg dinge waardeer. Mag die Here ons daarin help. En dan terwyl ons nou saam swaar kry in hierdie omstandighede, is daar nuwe waardering in my hart vir God se liefdesplan wat hy gehad het vir jou en my. En sy liefdesplan het ons nie net kom bevry van ons sonde en van 'n ewige verdoemenis nie, maar hy's besig om ons 'n plek voor te berei. En op sy bestemde tyd gaan hy terugkom en hy gaan ons kom haal dat ons kan wees waar hy is, ewig in heerlikheid, en daar gaan 'n einde kom aan dit wat ons nou aangewoond is. Nuwe waardering vir God se liefde vir jou en vir my. En intussen, terwyl ons nog hier leef, intussen wil ek jou aanmoedig, waardeer jou vrou, waardeer jou man, waardeer jou kinders, waardeer jou ouers, jou vriende, elke bord kos wat jy het, elke kledingstuk wat jy het om aan te trek in jou kas, al is dit oud, of al het dit 'n bietjie klein geword, dames, maar waardeer daai kledingstuk. Waardeer 'n koppie koffie in die oggend, waardeer goeie musiek, die natuur rondom jou sintuie, jou gesondheid, alles kom van die Here af. Mag daar 'n waardering in ons hart groei. En as die Here ons deur hierdie pandemie lei en aan die ander kant uitbring, mag ons nie net weer verval in ons daaglikse rutine waar ons net alles vanselfsprekend aanvaar nie. Mag daar waardering in ons hart wees. Ek wil afsluit met 'n paar verse uit Psalm 147. Psalm 147 sê die volgende: Loof die Here, want dit is goed om ons God te besing. Ja, lieflik. 'n Loflied is gepas. Dit pas ons om God te aanbid. Hy genees die wat gebroken is van hart. Hy verbind hulle wonde. Hy bepaal die getal van die sterre. Hy gee aan hulle almal name. Ons Here is groot en ryk aan krag, en sy verstand is oneindig. Sing 'n danklied tot eer van die Here. Psalm sing tot eer van ons God met siter. Wat die hemel met wolke oordek, wat vir die aarde reën berei, wat op die berge gras laat uitspruit, wat aan die vee hulle voedsel gee, aan die jong rawe as hulle roep. Hy gee sneeu soos wol, hy strooi ryp soos as. Hy werp sy ys heen soos stikke. Wie kan bestaan teen sy koue? Hy stuur sy woord en laat hulle smelt. Hy laat sy wind waai, die water loop. Is dit nie wonderlik nie? Dank, waardering. Vroeg in die môre kan ons God aanroep en dankie sê. In die middaguur kan ons vir die Here dankie sê. Vroeg in die nag, laat in die nag, kan ons vir die Here dankie sê. Waardering uitspreek. En ek wil jou aanmoedig, 'n eenvoudige woord, tevredenheid om vergenoeg te wees met dit wat jy het, en waardering, maar tog groot begrippe, wat net weer opnuut in hierdie tyd, wat die Here net weer onder ons aandag bring. Kom ons sê dankie, kom ons spreek waardering uit. Kom ons geniet dit wat die Here vir ons gee. Amen. Kom ons bid saam. Here, wat 'n wonderlike voorreg, om U te ken. Ons spreek vanoggend waardering uit teenoor die liefde, teenoor die genade, teenoor die guns, teenoor die goedheid. Daar's niemand soos U nie, Here. Niemand kan met U vergelyk nie. U is gister, vandag tot in ewigheid dieselfde. U liefde het ons gewen, Here. U liefde het ons harte oorrompel. U het 'n plan gemaak, o God, om ons los te koop. U is besig om ons plek voor te berei. U kom spoedig om ons te kom haal, sodat ons kan wees waar U is. Here, U is aan ons kant. Ons het groot waardering vir dit. Help ons, Here, om tevrede te wees met wat ons het. So maklik, Here, kyk ons na ander en ons vergelyk onsself met ander mense se omstandighede. Ons voel partykeer ons het so min. Here, dis nie die waarheid nie. Ons het so baie. Help ons om tevrede te wees.
Help ons om waardering uit te spreek. En ons bring aan U die lof en die eer en die prys en die aanbidding wat U toekom. Heilig is U naam van nou af tot in alle ewigheid. Dankie Here vir U liefde en die troue sorg. Amen. Houtkruis familie, kan ek die Engels mag gebruik en sê, hang in there. God is steeds in beheer. God is op die troon. Hy sorg. Toe ons totaal afhanklik was van hom, waar ons onsself nie kon help nie, van geboorte af tot hier toe die Here ons gelei, en hiervan af verder sal hy ons lei. Ek glo dit met ons hele hart. Mag die Here U ryklik seën in die week wat voorlê. Waardeer jou vrou, waardeer jou man, waardeer jou kinders, soen hulle op, druk hulle. Daar praat van ons moet afstand hou, maar ek dink jou naby familie, kom ons wees net lief vir hulle. Mag die Here U ryklik seën, is my gebed in Jesus naam. Amen.